Is jy 'n skaap of 'n bok? Wat 'n vreemde vraag is dit. Dis 'n stelling wat Jesus self gebruik het om te wys wie die koninkryk van die hemel sal beerwe en wie dit gaan mis. Jesus het ook gesê die oes is groot. Maar sien ons regtig die oes? Erken ons die nood in mense se lewens, die wat vergete is, alleen voel of net buitekant ons aanbiddingsomgewing is? Kan ons soos Jesus innig jammer kry vir mense? Nie net voel vir hulle nie, maar beweeg om te help. Is ons bereid om uit te gaan, om te gaan haal, om die hande en voete van God se liefde te wees? Kom luister saam vanaand om 7:10 op AWR Afrikaans, waar ons saam nadink en bid oor hierdie diep en eerlike onderwerp. Skakel in by awrafrikaans.org, luister of volg eenvoudig die skakel op ons sosiale media. Kom ons bid saam dat ons nie net die oes sal raak sien nie, maar ook arbeiders sal wees in God se koninkryk.